eintlik maar ons voorbeeld. 2 Timoteus 3 verse 14 en 15 sê: Maar jy, bly by wat jy geleer het en waarvan jy vas oortuig is, omdat jy weet by wie jy dit geleer het en omdat jy van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou die wysheid kan gee tot verlossing deur die geloof in Christus Jesus. Ons kinders moet met goeie waardes groot word, Bybelse waardes, koninkrykswaardes. Ons waardes is dit wat vir ons belangrik is, wesenlik, ononderhandelbaar. Dis die dinge waarop ek my lewe baseer, byvoorbeeld eerlikheid, regverdigheid, medemenslikheid, of dalk dinge soos veiligheid, netheid of hardwerkendheid. Waardes motiveer ons optrede en selfs ons emosies, want as ons waardes oorskry word, reageer ons met woede, frustrasie of angs. Vanselfsprekend wil ons ons waardes in ons kinders inbou, want dit is wat ons ten diepste glo. Hoe vorm kinders se waardes? Dit vorm in hulle interaksie met hulle ouers en rolmodelle. Dit vorm as hulle waarneem hoe hulle ouers, leiers of mentors in sekere situasies optree of reageer. Ons kan ons waardes dus bevestig deur dikwels dinge te sê soos ons loop die reguit pad of familie help mekaar. Maar ons moet besef dat ons kinders eintlik maar deur ons voorbeeld gevorm word. Wat 'n verantwoordelikheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, herinner my dat die oë van my kinders en kleinkinders, ook ander kinders, op my is as ek praat en doen, as ek reageer in sekere situasies of teenoor sekere mense. Laat my optrede U waardig wees en in lyn met my diepste geloof. Amen. Die Here seën jou.